Goeiemôre, dit is Dinsdag die 19de Mei. Vanoggend lees ons saam Handelinge 8 vers 29. Toe sê die Gees vir Filippus: "Gaan nader en bly by daardie wa." Ons moet leer om sensitief te wees vir die Heilige Gees wat ons stuur. Vir die Heilige Gees wat vir ons opdragte gee om uit te voer, om te gaan en te gaan doen dit wat hy wil hê. Ons raak baie keer amper stomp, doof. Ja, partykeer is ons lui en ongehoorsaam. Partykeer kry ons 'n gees en 'n opdrag van die Gees en dan wonder ons of dink ons by onsself, dit kan nie waar wees nie. Dis nie wat ek nou moet doen nie. Die disippels was gehoorsaam aan die Heilige Gees. Filippus, wat op 'n verlate pad gaan loop het en uiteindelik hierdie man van Ethiopië ontmoet het. Vandag, interessant genoeg, is die Koptiese kerk van Ethiopië, hulle roem daarop dat hulle van die oudste kerke in die wêreld is. En sê dat hulle gestig is deur daardie man wat Ethiopië toe teruggegaan het. Kom ons gaan leef gehoorsaam aan die Heilige Gees. Gaan waar hy ons stuur, doen wat hy van ons vra. Kom ons bid dat die Here vir ons sensitief sal maak vir sy stem en bo alles gehoorsaam. Hemelse Vader, dankie dat U ons toerus met krag, dat U ons toerus met wysheid. Here, maar ook dat U ons gebruik en ons stuur. Help ons om sensitief te wees vir U stem, om te hoor wat U vir ons sê en dan in besonder, Here, om dit te gaan doen. Ons kan so maklik verskonings uitdink. Here, vergewe ons daarvoor en maak ons mense wat opreg doen wat U van ons vra. Dankie, Hemelse Vader, dat ons vir mekaar kan bid. Dat ons kan bid dat U vir ons as geloofsgemeenskap sal gebruik om U lig en U koninkryk sigbaar te maak hier waar U ons geplaas het. Dankie dat ons kan bid vir mekaar se nood, Here, vir krag en vrede, vir hoop, vir genesing, vir uitkoms, vir wysheid oor hoe om die lewe en sy krisisse te kan hanteer. Dankie dat ons kan bid en weet U hoor. Dankie dat ons U kan verheerlik vir U almag. Here, dat ons vir U kan dankie sê vir U genade. Hemelse Vader, dankie dat ons kan hoop en seker wees van 'n God wat teenwoordig is in ons lewens. In Jesus Christus se naam. Amen.